Goeiemôre graad 9's. Ek hoop dit gaan nog baie goed met julle. Baie welkom by die nuwe aanlyn les en by 'n nuwe week. Ek hoop julle is net so opgewonde vir die week. Ons kan darm hoor 'n bietjie skool toe gaan, die onderwysers. So dis 'n opgewondenheid. Dinge begin darm nou realiseer en ons kan amptelik begin werk. Ons hoop nie daar gebeur weer iets wat dit verhoed nie. Maar joh, ons bly maar positief. En ek weet nie wanneer ek julle weer gaan sien nie. Want ek sien seker wanneer die graad 9 terugkom nie. Maar joh, ons sal maar die nuus dop hou en ons oor op die grond hou om te kyk wat die mense sê. So joh, sonder enige verdere praatjies, kom ons begin met vandag se les. Goed, so julle het in die vorige les 'n volksverhaal gelees, so met die verdurker, Melina sing 'n noot. So jy maak asseblief nou vir my oop oor daai vragies wat jy moes gedoen het, daai 10 vragies in jou lees en kyk afdeling van jou boek. Ons gaan dit gou-gou nasien. So maak asseblief gou vir my daarso oop. Kyk, so jy het nou jou potlood by die rand. By vraag 1 het hulle vir jou gevra, wat is die koninkryk se naam? So die koninkryk se naam is Fludwanga. Nommer 2, wat is die stad se naam? Die stad se naam is Baraknala. Nommer 3, waar lê hierdie koninkryk en hoekom sê jy so? So dit is nie moontlik om te sê waar hierdie koninkryk lê nie, want al wat die leser van die ligging lees, is dat het iewers tussen oos en wes, iewers tussen hoog en laag, iewers tussen vandag en lang gelede lê. By nommer 4, beskryf in jou eie woorde in 3 sinne, hoekom Melina anders as ander molle was. Melina was anders as ander molle, omdat sy soos 'n verfynde en vername vrou gelyk en opgetree het. Sy het altyd boetiek tabbers gedra. Haar woning was weelderig en sy het dit versier met mooi goed wat sy bymekaar gemaak het. So natuurlik moes jy daai vragie in jou eie woorde gesit het. Tot by vragie 6 moes dit in jou eie woordjies gewees het. Dan by vraag 5, beskryf Melina se droom in jou eie woorde in 1 sin. Melina se droom was om eendag soos 'n opera sangeres op 'n verhoog te sing. Goed, so belangrik daarso, dis in jou eie woorde en dit moes net 1 sin gewees het, so nie 'n paragraaf nie. Dan by nommer 6, beskryf in jou eie woorde Melina se persoonlikheid in 3 volsinne. So nou is dit 3 afsonderlike sinne waar jy Melina se droom sy persoonlikheid verduidelik. So heel eerstens, Melina hou van fynere dinge in die lewe, omdat sy mooi goed bymekaar maak. Sy streef daarna om mooi te lyk, omdat sy mooi aantrek. Sy het deursettingsvermoë, omdat sy aanhou oefen, al weet sy nie of haar droom bewaarheid gaan word nie. So daai enige 3 sinnetjies waarin jy dan haar persoonlikheid verduidelik in jou eie woorde. Nommer 7, watse lewensles leer ons uit hierdie verhaal? Die lewensles in hierdie verhaal is dat mens jou droom moet nastreef en daarvoor moet werk, al lyk dit onmoontlik om dit te bewaarheid. Die les is sterker as die les wat ons in die slotparagraaf in die eerste persoon oorgedra word. Ok, dan by 8 vra hulle wie is die skrywer? So die skrywer is Nathaniel. Nommer 9, daar is voorwerpe in hierdie verhaal wat nie inpas in die verhaal wat lank gelede afgespeel het nie. Noem 4, so jy kon enige 4 van die volgende goed genoem het. Daar is koerante, theaters met kolligte, elektriese kabels en rioolpype. So dit is alles dinge wat vir die laaste 100 tot 150 jaar bestaan. Nommerkie 10, skryf die een sin neer waarin die verteller die eerste persoon gebruik, nie in 'n dialoog of gedagtegang nie.
sodan die sinnetjie wat die domies neergeskryf het was, en dit, lieve jong vriend, is vir ons allemaal een les. Dit is dus nie een volksverhaal nie, want volksverhale word in die derde persoon vertel, en hierdie verhaal kan aan een skryver gekoppel word. Dit is nie een ou verhaal wat al generaties lang oor vertel word nie. Goed, groot 9, so dit is die einde van Melina sing in nood. Ek sal hierdie dingetjie weer vir juffrou Herrin stuur, dat julle hom mooi kan deurgaan, as jy nie nou kon bybly nie. Goed, groot 9, so nou maak jy asseblief my oop by luister en praat. Julle moes 4 bladsye oopgelos het en luister en praat het die verdirker gesê, julle los nog steeds daai 4 bladsye oop vir 2 aktiwiteite wat julle nog moet doen. So jy begin asseblief my nou jou laaste werkies in luister en praat. Jou opskrif is natuurlik vandag se datum, luister en praat en dan forum bespreking. Ok, so nou wonder julle seker wat is 'n forum bespreking? So, 'n forum bespreking is 'n metode om idees vrylik te wissel. Die idees moet verband hou met die gegewe onderwerp. 'N forum span bestaan gewoonlik uit 5 lede van wie 1 voorsitter is. Ok, so voor ons verder aangaan met hierdie les, wil ek asseblief vir jou sê, probeer die skyfies vir my afneem, of hoe vannacht ook al jy kan skryf, maar ja, al hierdie notaatjies, dit is ongelukkig baie notas, wat jy in jou boek nou, jy moet dit ongelukkig hê, want daar is nie additionele notas oor 'n forumbespreking nie, en jy gaan ook nie nou 'n forumbespreking doen nie, omdat dit 'n verbale aktiwiteit is wat ons dan in die klas gaan doen, sodra jy terugkom. So maak vir my seker jy hou by, en ja, al hierdie notaatjies wat ons nou gaan bespreek, dit is ongelukkig nogal 'n mond vol, maar dit is baie, baie belangrik dat julle dit asseblief in julle boeke moet hê, want dit is die enigste notas wat ons het oor 'n forumbespreking. Ok. Reg, so ons begin heel eerstens by die voorbereiding van forumbesprekings. So, elke groep kies 1 verteenwoordiger. So, die verteenwoordiger is dan soos die voorsitter van die groep. Jy kan hulle somme in beheer noem van die groep. Ok, so hulle is die leier. Dan, elke groep moet besluit op 'n onderwerp wat hulle in die forumbespreking verder gaan ontleed. So, jou groepie kies 'n onderwerp en dan gaan julle daaroor praat. Sodra die groep op 'n onderwerp besluit het, bespreek dit deeglik. So, heel eerstens, kyk jy na verskillende onderafdelings van julle onderwerp en formuleer julle groep se standpunt. Sorg dat julle stewige argumente het wanneer julle standpunt inneem, sodat julle die groep se siening in die forumbespreking kan motiveer en verdedig. Elke groep moet 'n verteenwoordiger of 'n voorsitter kies wat die groep se standpunt gaan stel. So hierdie persoon moet ook 'n treffende inleiding en slot skryf. Dit is belangrik om hierop te let, jou voorsitter, so die leier van die groep, skryf 'n inleiding en 'n slot. Ok, die forumlede moet voor in die klas sit en elke verteenwoordiger kry geleentheid om sy groep se standpunt te stel. Wanneer 'n groep verteenwoordiger sy saak gestel het, kan ander leerders hom of haar vra. Elke groep kry 10 minute vir voorbereiding en ook 10 minute vir bespreking. So, soos dit julle kan sien, hoef hierdie bespreking nie baie lang te wees nie, want daar is nie veel wat mens kan doen in 10 minute nie. So, jy moet al jou belangrike punte in so kort as moontlik besprekingkies probeer sit, omdat elke groeplid 1 tot 2 minute kry om te praat en al 5 van julle moet dan praat. Dan die onderwyser in jou klas moet as voorsitter optree in ons geval. As dit in 'n ander geval was, sou een van die groeplede nou as voorsitter opgestel was. Maar ons sal nog meer daaroor praat as ons fisies in die klas is. Ok. Dan sê hulle sprekers moet.
So dis nou die mense wat nou met mekaar gesels. Heel eerstens, hulle luister na mekaar se standpunte. Kan toegee as 'n ander spreker 'n goeie argument het. Mekaar nie in die rede val nie. Verbande tussen verskillende standpunte probeer raak sien en natuurlik by die onderwerp hou. Omdat julle nie so baie tyd het dan om hierdie forumbespreking af te handel nie, is dit belangrik om heeltyd op die punt te bly en nie af te dwaal nie. Nou kom ons by die bespreking self. So dit is wat fisies gebeur wanneer die bespreking nou aan die gang is. So heel eerstens, die span staan voor by die stoele wat in 'n halfmaan rangskik is. So dit sal nou voor in die klas wees. Die ideaal van 'n forumbespreking is om van jou spanlede van standpunt te laat verander. Die voorsitter stel sy of haar span aan die klas voor. Hulle neem hulle sitplek in. Die voorsitter staan en gee dan die inleiding wat hy of sy geskryf het en hy gaan sit dan ook. Hy gee dan vir die spanlid wat nou moet opstaan en praat 'n teken en natuurlik stel daardie persoon aan die klas voor en daai persoon is dan aan die woord. Die span moet ook sorg dat alle aspekte van die saak aangeraak word. Moenie vashak by enkele aspek nie. Net soos wat ons vroeër gesê het, daar is nie tyd in 'n forumbespreking om te debat oor enigiets nie. Jy moet weet waarvan jy praat en jou standpunt lig. Die spanlede kyk na mekaar en reageer op mekaar se insette. Wanneer die tyd byna verstreek is, staan die voorsitter op en lewer dan die samenvatting of die slot wat hy of sy bymekaar gesit het. Die slot moet verkieslik aansluit by die inleiding, sodat jy soos dit die mense se aandag getrek het met die inleiding, laat jy weer hulle aandag trek en hou met die slot. Okay, so hierso is net 'n paar koelpunte wat belangrik is wat jy in gedagte moet hou wanneer jou groep aan die beurt is, so wanneer jou groep nou besig is om hulle forumbespreking af te lê. So heel eerstens, bestudeer jou instruksies en rubriek noukeurig. Maak seker jy weet waarvoor punte gegee word, maak seker jy weet waarna gekyk word. Jou liggaamstaal en gesigsuitdrukkings. As jy 'n standpunt lewer, moet jy natuurlik 'n positiewe en 'n liggaamstaal lewer wat wys jy het selfvertroue en jy weet waarvan jy praat. En dan jou stemtoon. Jou stemtoon moet natuurlik pas by dit wat jy sê. Moenie te hard praat of te sag praat nie, want die mense moet kan hoor wat jy sê. Dan etiket, dis baie belangrik. Sinvolle en logiese insette. Weer eens, jy moet weet waarvan jy praat. Jy kan nie net kom dalk nonsens kom praat oor iets en dan nie nodige navorsing gedoen het om te weet waar die standpunt eintlik gaan nie. Luister na jou spanmaats. Tyd. Moenie tyd mors nie. Hou by dit wat gesê moet word en kom tot by die punt, sodat jy die 10 minute wat jy het, baie goed bestee. Dan hou by jou aspek van bespreking. Weereens, daar is nie tyd om te mors nie. Dan hanteer die onderwerp of aspek en nie die persoon nie. So moenie persoonlik raak wanneer sekere standpunte gelig word nie. Bly by die onderwerp waar jy gesels, in plaas van om die persoon direk dan nou aan te vat. Ok, graad 9, so dis die einde van vandag se les. Ek hoop julle het dit daarom geniet, dit het daarom nie te lang gevat nie. So ja, asseblief onthou vir my dat al hierdie notaatjies wat ek nou vir julle gegee het, dit moet by luister en praat geskryf word. Maak seker jy los daai 4 bladsye oop wat jy vir Durker vir jou laas week gesê het om oop te los. Daarso gaan ander werk gedoen word wat ons nie oor 'n PowerPoint met julle kan behandel nie. So dis belangrik, los daai 4 bladsye oop by luister en praat voordat jy met hierdie forumbespreking notas begin. En asseblief, ek vra julle baie mooi om al hierdie notas af te skryf, want weer en soos ek gesê het, dit is die enigste notas wat ons het oor 'n forumbespreking. Ok, so ja, dis ongelukkig nog die begin van die week, so ek kan nie sê lekker naweek nie, maar ek hoop julle het 'n lekker naweek gehad, en ek hoop julle is daarom nog positief. Ons is daarom van die 1 Junie af,
op fase 3 van ons lockdown, so dis seker 'n bietjie ligter, al gaan baie mense al klaar aan op ons op fase 1 is, maar dis ok. So jou graad 9 is, ek hoop julle is nog veilig, ek hoop julle is by die huis, lekker warm, want die winter is hier. So, joh, bly asseblief veilig, kyk mooi na julle self, en ek hoop julle is regtig opgewonde om weer terug te kom skool toe. Ek is bietjie skrikkerig en opgewonde, want ons weet nie eintlik waarvoor ons onsself inlaat nie. Maar nou joh, kom ons maak maar 'n goeie ding van 'n slegte situasie. Ok julle, sterkte met alles wat die week voor lê, en dan gesels ons weer volgende keer. Lekker dagie!